Ek is op die 26ste November 2012 opgeneem in 'n hospitaal met vermoedelike verstopte dik of dun darm. En ek is geopereer en hulle het bevind dat ek 'n baie erge aggressiewe pankreaskanker het wat reeds deur al my ingewande beweeg het. Die chirurg het my 3/4 van my pankreas verwyder, my milt verwyder, helfte van my lewer en helfte van my maag, as ook my linkernier met byniere en limfkliere verwyder. Hy het egter gesê hy het gedoen wat hy kon en ons verwys na 'n onkoloog toe. Op die 16de Januarie het ons die onkoloog gaan sien met al die verslae en scans vanaf die chirurg. Hy het aan my gesê dat ons nie bestraling kan oorweeg nie, dit kan slegs op 'n sentrale punt in jou liggaam gegee word en my kanker is versprei reg deur my binnegoed. Hy het ook gesê hy kan nie sien hoe chemo gaan werk nie, aangesien dit die neeweffekte so erg is en dit is onnodig om 'n paar dae te probeer uitkoop. Hy het ook gesê dat daar is vir my geen hoop nie en as ek iets in my lewe het om reg te maak, moet ek dit so gou as moontlik doen. Daardie wonderwerk al klaar plaasgevind, dink ek, want daai laaste twee sinne van hom het ek nie gehoor nie. Presies 6 dae later is ons weer terug na hom toe met 'n nuwe finale skandering, want dit sou basies net gewees het om vir ons te sê ek het basies 2 weke om te lewe. Toe ons egter by hom kom die middag, het hy verbasend na ons toe gekyk en gesê hy weet nie wat aangaan nie, want hier voor hom is 'n onnatuurlike situasie wat plaasgevind het. Toe kon in al die verslae en scans geen kanker gekry word nie. Nêrens waar die kanker al moes gewees het, is daar kanker nie. Ek is ten volle genees van pankreaskanker. Ek loof die Here vir dit wat hy vir my gedoen het. Ek is 'n nietige sondaar en verdien dit nie eens nie, maar ek loof die Here en ek prys hom nog elke dag vir dit.